Ons is amper aan die einde van 2024. Kan jy dit glo? Ons is deur die eerste 6 hoofstukke van Markus. En weet jy, dalk is dit nodig om bietjie terug te gaan kyk in jou joernaal, as jy joernaal gehou het, en te sien, waar het die Here ingegryp? Waar het veranderinge gekom? Doen bietjie nabetragting, soos hulle in Afrikaans sê, die groot woord. Gaan kyk bietjie waar het die Here deurgetrek en waar het dinge in jou lewe verander. Soos dit aan die einde, naby aan die einde van die jaar is, van 2024. Ja, hierdie jaar het omgevlieg, maar tog was dit net so lank as al die ander jare. Maar hy voel net baie vinniger. En daarom gaan ons hier in Desember so 'n bietjie kyk na Markus 7 en Markus 8. En ons begin vandag by Markus 7 vers 1 tot 23. En hierdie is so 'n harde gedeelte. En ek wil terugstaan en sê, hierdie week se studies gaan werklik wees van, Here, wat is dit wat ek vashou aan? Wat vir my gemak is, maar vir jou weerstand bied? Ja, ons gaan stil staan en ons gaan bietjie eerlik wees met onsself. Party mense, as hulle by ons by die huis kom, dan as hulle by die huis kom, sit hulle sleutels op daai plek neer, hulle sit hulle skoene op daai plek neer, dan moet hulle gaan stort, dan moet hulle ander klere gaan aantrek, dan moet hulle eers koffie drink, dan gaan maak hulle kos. En die oomblik as hulle 10 minute laat is omdat die verkeer besig was, dan voel dit vir hulle of alles te mekaar is. Kom ons sê, hulle kom van die werk af, en skielik kry hulle 'n oproep, nou kan hulle nie hierdie routine volg nie, hulle moet skielik hospitaal toe gaan, dan is hulle so ontsteld. En dikwels maak dit dat ons nie God hoor nie. So jou studie hierdie week is, om te gaan kyk, nou wat doen jy wat God beperk? Nou Markus 7, vers 1 tot 23, gaan staan stil, gaan lees so 2-3 stukkies, want jy gaan lees oor die tradisies. Ek gaan begin lees, en ek gaan nie die hele gedeelte lees nie, maar ons gaan lees van 1 tot 4. En die fariseërs en sommige van die skrifgeleerdes wat van Jerusalem gekom het, het by hom, Jesus, saamgekom. En toe hulle sommige van sy disippels met onrein, dit is met ongewaste hande sien brood eet, het hulle dit afgekeer. Want die fariseërs en al die Jode eet nie as hulle nie deeglik die hande gewas het nie, omdat hulle vashou aan die oorleweringe van die ou mense. Nie daai 3 verse. Sien, partykeer veroorsaak my tradisie dat ek veroordelend is. Dat ek met afkeer na ander mense kyk. Dat ek met ander mense beklei omdat hulle nie dieselfde doen nie. Want ek kan nie verstaan hoekom hulle dit so doen en ek moet dit so doen en hulle doen dit nie soos ek nie, want ek doen dit mos reg. En dit bring 'n gees van vrees en 'n gees van veroordeling. In hierdie week, wat is dit wat jy ander van blameer omdat hulle dit nie doen soos wat jy dit doen nie, want jou manier is reg. Kom ek geef julle gou 'n voorbeeld. 'n Vrou het daarvan gehou om hamgaar te maak. Groot stukke ham te kook. En dan, as sy hom in haar pan sit, dan sy kop en die stert af. Dan sit sy hom in haar pan, in haar slowcooker en sy maak hom gaar. En iemand kom na haar en sê, kom sny jy die kop en die stert af. Sy sê nie, my ma het dit altyd so gedoen, dis soos sy my geleer het. Gaan vra haar ma, hoekom het ma dit altyd gedoen? Nee, ek weet nie, dis hoe ouma my geleer het. Gaan na ouma toe, vra vir ouma, hoekom het jy dit gedoen? Hy was nie groot genoeg om in my pot te pas nie, dan het ek die kop en die stert afgesnit, dan het hy net mooi presies in my slowcooker gepas. Of in die pot gepas wat ek op mee gekook het. Want daai jare het hulle nie slowcookers gehad nie. So, ons doen baie keer net dinge, en ons vra nie, hoekom nie? Wat is dit wat jy nie doen, omdat ander jou dit so leer doen het? So, hierdie week gaan staan stil en sê, Here, waar oordeel ek ander mense?
Want daar's oorwinning as ek kan erken hoekom ek 'n ding so doen, en dan gee ek ander mense vryheid om hulle eie te doen. Het jy al stilgestaan en ander mense toegelaat om net te doen wat hulle wil doen? En het jy al probeer om by ander mense te leer wat hulle doen? Nou soos jy deur hierdie Markus 7 vanaf vers 1 gaan deurstap, is daar so baie dinge waar die Here die tradisies uitwys en vir hulle sê, maar julle verstaan al hierdie goed verkeerd. So ons het nodig die laaste skrif in Markus 7 vers 23 lees. Kom ek lees van vers 20 tot 23. Want Jesus sê, wat uit die mens uitgaan, dit maak die mens onrein. Wat van binne uit die hart van die mense kom, die slegte gedagtes, egbreek, hoerery, moord, diewery, hebsug, boosheid, bedrog, losbandigheid, afguns, lastering, hoogmoed, dwaasheid. Al hierdie booshede kom van binne uit en maak die mens onrein. Sien, as ons iets verkeerd doen, is dit iets wat ons alreeds oordink het. So, hierdie week, Here, waar sit ek ander mense in 'n boksies en hulle moet dit doen soos wat ek dit doen? En ek is ontstel of ek skwaad daaroor. Hoekom? Probeer dan stil sit en sit, okay, as die persoon dit sê, hoekom sê hulle dit? Gaan sit met hulle gesels. En dalk is daar iets wat vir jou oopgaan om beter te verstaan. So ons het nodig om, as ons kyk na al hierdie studies wat ons gedoen het tot nou toe, is ek seker daar dinge vir jou oopgegaan, wat jy voorheen nie verstaan het nie. Jy kon op jou ou routine gebly het, en net gedoen het wat jy gewoond was aan, of jy kon die eerste 6 hoofstukke van Markus saam met ons gestap het, en jy het nuwe idees gevind. Gaan staan stil hierdie week. Wat is daar wat vir jou 'n routine is? Hoekom is dit vir jou 'n routine? Wat gaan gebeur as daai routine nie daar is nie? Vra vir ander, hoe reageer jy as die routine gebreek is? Staan stil en hoor. Here, watter routines wil jy hê moet ek breek? Watter routines wil u hê moet ek verander? Want as ek my routines verander in lyn met God se hart, het op die ander ene ook so 'n boodskap vrygestel. Die oomblik wat ek my patroon verander, en sê, Here, ek wil die patroon verander om meer te bid. Ek wil die patroon verander om Bybelstudie te doen. Ek wil die patroon verander om in u te rus. Die oomblik wat ek bereid is om daai verandering te bring, die tradisies te los, sodat ek God kan beleef, dan gaan ek in vryheid stap en gaan genesings en wonderwerke plaasvind. Maar ek moet bereid wees om my patroon te verander, om God te verheerlik. So in hierdie week, staan stil en gaan kyk, wat is dit wat jou vashou? Ek seën jou met vryheid van jou tradisies, wat jou so sterk vashou, dat jy in 'n gevangenis is. Mag jou tradisie deure oopbreek hierdie week. Mag jou tradisie deure van hulle skaniere afval, en mag jy instap in die vryheid van God se troon. In Jesus naam. Shalom.